Welcome to Bonnievale. Located at the heart of the winelands in South Africa, situated between the Breede Rivier and the Langeberg Mountains, is a humble community with big hearts. This community is involved with many voluntary projects. With the help of many individuals, families and businesses, they are able to help another project for the better. Introducing BACC, short for Bonnievale Autism Zorgcentrum, or rather, Bonnievale Autism Care Centre. Catering specifically for autistic adults, the centre provides a residence, stimulation and nurturing environment. With a tremendous amount of effort, teamwork and love, the community established a trust. They managed to have a solid kickstart for this project, but they are far from the end goal. That is why they need our help. This is the story of BACC. Okay, die trust het begin toe ek en my vrou Tia begin rondkyk na geleenthede vir Tia en ons seun nadat hy klaar maak met die skool op by Vera skool. Ons het na verskeie opsies, verskeie geleenthede gekyk, ons het verskeie plekke besoek en tot die gevolgtrekking gekom dat daar is nie plekke spesifiek wat cater vir autisme nie, wat die behoeftes van persone met autisme aanspreek nie en wat spesifiek die persone stimuleer nie. Ons het toe op die punt gekom waar ons besluit het ons moet iets self doen. Ons het die gedagte by 'n paar besigheidsmense in die dorp getoets. Ons het ook ander ouers genader en gevra wat hulle behoefte is. Ons het die Vera skool gebruik as 'n klankbord en toe het ons die trust gestig, Bonnievale Autism Zorgcentrum. Ons het mense genader in die dorp, nog 2 besigheidspersone wat ons genader het vir trustees. Ons het iemand gekry wat as 'n tesourier kan optree vir ons en dan ook nog 'n ouer van een van die nuwe inwoners in die huis. Dit is later nog 'n persoon bygevoeg wat vir ons gehelp het met die aankoop van die eiendom as trustee. BACC is 'n huis vir jong manne waar ons werk met autisme wat op die autisme spektrum is. Hierdie huis is gestig deur ouers wat se seun wat destyds op Vera skool was, waar hulle die skool gehou het en baie mense sien dit as autisme is 'n soort gestremdheid wat jy nie meer kan deel nie. Want waartoe gaan my kind as ek nie meer eendag daar is nie? Baie ouers sit met daai worries en ek dink hierdie ouers het hierdie huis gestig vir hierdie rede om vir hulle hier te huisves waar ons met hulle hier sal werk en ons gee vir hulle 'n daaglikse program wat ons vir hulle uitwerk en waar hulle meer comfortable voel hier in hierdie huis. So dit is hulle eie huis soos hulle ook by hulle ouers se huis het hulle dieselfde vryheid het hulle ook hier by die werk, maar daar sal net 'n bietjie van 'n routine by Boshuis is. The smaller unit works better for most people on the spectrum. When there's 30 or 40 people living together, it's very, very difficult for them. I think why we feel it's so important is that we want people to have a home for life. We don't want people to get to the age of 35, 40, 45. Their parents are no longer able to look after them or their parents might no longer be here. And at that age, they've got to fit into some way. I think that's quite a cruel prospect. So we would rather have a home like this started so that they come in at this age of 19, 20, 21, 22, etc. Slowly fading in, that's why we've done a very careful fade in. But some of the residents won't live here all the time. They might stay here for 3 or 4 nights a week, but it won't be permanent. Others will be. But we need to offer that for young adults so that it's their home. They can still go home on the weekends, they can take annual holidays with their families. But when their parents are no longer able to be here for them or care for them, they are established in a home. They've still got contact with the family. So I think that's why it's so important for us to invest in young adults so that when they become old adults, they have a place in society. Initially, we let them sleep over one night and then they go home. And then a week after that, one more night. And then 2 nights a week for 2 weeks. And we are now, this week will be 3 nights a week. So when I tell him we're going to the BACC house in Bonnievale, he's excited. And I don't ever get any bad feedback from the staff. And as I say, it's an open door policy. If I am in Bonnievale, I can pop in there anytime. And I've never
pitched up there and seen him in agony or crying or throwing a tantrum. So he's actually adjusting very, very well, above my expectations. Well, a big thing is the fact that the staff is excellent. They're not only well trained, but they are wonderful people. Secondly, the community is incredible. And the trust that we formed are also very hands-on. We're also in the process of installing CCTV cameras, and then I can watch what's going on in the house on my phone. So I don't have any problems with living in there. Another thing is one has to think far into the future. You cannot just think about tomorrow and the day after. And my husband and I spoke about what if something should happen to both of us. And parents out there should think about that because it can happen tomorrow. So we wanted a place, we wanted something in place, somewhere in place where he would be safe and taken care of if something should ever happen to us. And I'm very, very glad that BACC was established because it really gives peace of mind for us, for Christian's future, and I think it will give peace of mind to many people to come if they see the value. Okay, ons het al 'n hele paar fondsinsamelings gehou. Ons het 'n amazing autism reis gehou so 2 jaar terug. Die gewildste fondsinsameling in ons dorp is maar om gebruik te maak van wynveiling en dan ook waar ons ook ander items verkoop. Ons kry ongelooflike ondersteuning van die gemeenskap daar. Ons het ook skenkings al gekry, privaat skenkings van mense wat weet van ons en wat ons wil doen, wat privaat skenkings gemaak het. Die eerste uitgawes wat ons aangegaan het was maar die registrasie van die verband op die huis. Daarna het ons die tuin van die huis skoon gemaak. Dit was verskriklik toegegroei en ons het besluit om dit skoon te maak en oop te maak. Ons het 'n heining om die eiendom gesit vir sekuriteit. Die sekuriteit is nie net vir sekuriteit van buite af nie, maar ook om vir die sekuriteit van die inwoners dat hulle veilig binne die eiendom is en dat hulle ook iemand nie sommer net kan uitgaan en wegloop en verdwaal te raak of wat nie, dat hulle altyd veilig by die huis is. Toe het ons ook die huis uitgeverf aan die binnekant. Ons moes 'n klompie aankope doen vir toerusting. So ons het al rofweg, behalwe vir die aankoop van die eiendom, het ons al rofweg 250 na 300 000 rand spandeer aan die eiendom, wat als uit privaat skenkings en fondsinsamelings gekom het. Okay, die volgende goed wat ons graag wil doen, is ons wil die huis aan die buitekant ook verf, wat vir ons baie belangrik is, dat ons die plek moet netjies en skoon begin. Die grootste ding wat ons wil doen is die verandering van die buitegeboue en die motorhuise om dit te omskep in 'n woonstel vir die bestuurder. In die proses as die bestuurder dan in die woonstel intrek, sal ons nog plek kry vir 2 inwoners in die huis. Ons het begin met 3 inwoners en met nog 1 ekstra kamer wat oop is. So ons sal dan plek hê vir 6 inwoners wat dan ons kapasiteit verdubbel teen wat ons op die oomblik is. Dan het ons ook op die langer duur het ons 'n voertuig nodig sodat ons die inwoners kan vat dorp toe en na verskeie plekke waar hulle moet gaan werk. Die totale behoefte vir hierdie 3 projekte sal so in die omgewing van 550 na 600 000 rand wees. So ons het 'n redelike groot behoefte nog en ons hoop om in die binne die nabye toekoms daaraan te kan begin werk. Ons verwelkom enige skenkings van hoe klein ook al. Daar's al 'n paar mense wat aftrekorders vir ons geteken het wat ons 'n maandelikse bydrae gee wat vir ons baie werd is. Mense wat skenkings wil maak, kan ons kontak of op Facebook of enige een van ons via die trust. Ons is geregistreer as 'n NPO, so daar kan vir alle skenkings kan daar kwitansies uitgereik word. Ons het ook 'n Zapper barcode op ons Facebookblad waar mense kan gebruik net om te scan en dan sal donasies direk in ons bankrekening ingaan. I think the support from Bonnievale has been amazing throughout the years. And I think it's quite incredible that we've got a town like this and we've got a house like this on a property like this that has so much potential. Because I can see this becoming an incredible centre for autism. Because the people are really open-hearted and incredibly accommodating and supportive of the problems that these young men have. It's going to be